Dankie Vader, dis Vrydag en ek gaan so 'n bietjie braai. Maar voor ons nou afsluit vir die week, wil ek net vir almal weer eens herinner, daar is verskeie nuwe tools beskikbaar op Recruit ZA. Jy kan nou jou eie CV bou direk op jou JobSeeker profiel. Jy kan ook onder andere op jou JobSeeker dashboard kan jy 'n salary estimate doen. So jy compare met wat jy tans verdien in Suid-Afrika en waarvoor jy moet mik dan in ander lande, byvoorbeeld Australië, Nieu-Seeland en so voort. En dan vir alle users, vir die hoef jy nie ingesign te wees of geregistreer te wees nie, is daar 'n visa eligibility test. Nou hierdie is net 'n estimate. Dis nie 'n official test nie, so ek het 'n klomp verskillende data gepull van reg oor die wêreld by verskillende Home Affairs websites, verskillende online systems wat daar bestaan met API's, en ek het vir julle 'n estimate gaan bou wat se tipe puntestelsel julle kan kry indien julle aansoek doen in julle beroep. So gaan kyk 'n bietjie uit na dit. Dit is op die front page en ook natuurlik onder andere al die nuwe werke wat gepost is. Veral vir onderwysers het die laaste week nogal heelwat ingekom. Ons het verskeie electrician poste beskikbaar, veral hier in Australië, en dan verskeie trade poste in Nieu-Seeland, as ook weer eens onderwysposte in Engeland. Great. Dankie vir die support hierdie week. Ons waardeer dit regtig, en weer eens vir die van julle wat wil bietjie chat, e-mail gerus. Ek sal reply sodra ek 'n oomblik het om by my rekenaar te sit. Net weer eens wil ek net dankie sê aan ons recruiters en service providers, want dis die ouens wat al die werk doen. Dis nie ons nie, ek meen ons run die platform, maar hulle is die mense wat above and beyond gaan en vir julle die opportunities soek, as ook vir ons employers wat direk met ons opgesign het en van ons services gebruik maak. En ja, ons sê net weer eens vir almal baie dankie.